Vanaand, ek weet nou nie, is dit Maandag of Dinsdag nie, maar dit was 'n deurmekaar dag. Gisternag het ek by my hond geslaap. Nee, nie Tini nie. Hy is mos my parra. Maar in elk geval, sy het stelselmatiglik in kraam gegaan. En dat ons vir haar 'n keiser sou moes laat kry, was so 'n 90% kans. O ja, gisteraand. Ek moet haar dophou. Maar ai, 'n mens moet darm slaap ook. So gaan ons kamer toe. Ek en Rose. En natuurlik die ouma boks. Het die plattetjie geruil vir 'n old brown sherry. Sou eerder 'n white 20-year-old wou hê, maar dit nou daar gelaat. O ja, ek het nog 'n baba Sun Conure gister uit die eier gehaal en moet hom ook voer, so 2 of 3 uurliks. So stel ek die wekker vir elke uur en 'n half. Voor die wekker afgaan, loer ek vir Rose en sien sy lewe nog en geen teken van kraam nie. En dan draai ek die proppie saggies af. Is wraggies koud om so alleen te lê en teug net so 'n bietjie. Nou ja, soos julle weet, het 'n nag 24 uur en intussen voer ek nog voel ook. Maar vanoggend is die ou bruinetjie klaar en ek goed warm. Tini kry sommer 'n paar klappe, net om sy temperatuur ook reg te kry. Neem later vir Rose na die veearts. Ag julle, 4 pragtige klein Frenchies. Nou ja, vanaand slaap ek en Rose weer saam. En natuurlik my nuwe ou bruinetjie. Al wat ek kan sê is, bly warm, bly baie warm, lekker doeks.